Elke liewe Sondagoggend, dan saai ons dienste uit en ons doen baie moeite, sodat jy, waar jy ook al is, die kwaliteit van ons sondagbelewenis aan kan deelneem. Vandag gaan ons lekker gesels oor die onderwerp van die doop, maar kom nou eers en aanbid die Here saam met ons met hierdie liedjie. Just one word, you calm the storm that surrounds me. Just one word, the darkness has to retreat. Just one touch, I feel the presence of heaven. Just one touch, my eyes were open to see. My heart can't help but believe. There's nothing that our God can't do. There's not a mountain that He can't move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can't do. Just one word, you heal what's broken inside me. Just one word, and you revive every dream. Just one touch, I feel the power of heaven. Just one touch, my eyes were open to see. My heart can't help but believe. There's nothing that our God can't do. There's not a mountain that He can't move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can't do. There's nothing that our God can't do. There's not a prison wall He can't break through. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can't do. I will believe for greater things. There's no power like the power of Jesus. So let faith arise, let all agree. There's no power like the power of Jesus. And I will believe for greater things. There's no power like the power of Jesus. Let faith arise, let all agree. There's no power like the power of Jesus. I will believe for greater things. There's no power like the power of Jesus. So let faith arise, let all agree. There's no power like His power. There's nothing that our God can't do. There's not a mountain that He can't move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can't do. There's nothing that our God can't do. There's not a prison wall He can't break through. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can't do. Oh, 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 oh.
Ons wil vir 'n oomblik as gemeente saam bid vir 'n nuwe ontwikkeling van Doxa Deo in die stad van George. Kom bid saam met ons terwyl dat ons nuwe geestelike familie vandag vir die heel eerste keer in George bymekaar kom. Hemelse Vader, ons wil vandag vra dat hierdie geboorteproses vir 'n nuwe Doxa Deo kampus in George, Here, dat U dit sal seën, dat U mense sal toevoeg, en soos wat ons die laaste Sondag van elke maand bymekaar kom, vra ons, Here, kom bou U kerk, maar ook, Here, mag ons U koninkryk sien kom deur die gemeente van Doxa Deo in George, vir daai hele omgewing, en saam met ander lewegewende kerke, wil ons U vertrou vir die heerlikheid van die Here, die Doxa van Deo, in daai omgewing van ons land. Dankie, Hemelse Vader. Amen. Amen. So, ons gaan nou gereed maak om oor te skakel na Jules toe, en hy gaan vandag die woord met ons deel. Goeiemôre van my kant af, is lekker vir my om vanoggend so 'n bietjie saam met jou te kuier. Ek is so geraak deur die woord die laaste paar weke, net ons kuier rondom die Heilige Gees, en ek hoop regtig dat dit vir jou net soveel beteken as wat dit vir my beteken. Ek het tot 'n gevolgtrekking gekom, ek het 'n observasie gemaak, en daai observasie is hoe maklik dit vir ons somtyds is om net op 'n plek van tevredenheid te kom, dat ons net, jy weet, hoe tevrede ons raak met 'n minderwaardige en 'n geestelik arm vlak van lewe, as dit kom by ons geloof, nê. Selfs vir ons as wedergebore kinders van die Here, hoe gemaklik ons partykeer kan raak in die nou, en so leef ons 'n kragtelose lewe soms, en baie keer dan raak ons net gemaklik met dit, nê. Nou, Romeine 8 wil ek sommer dadelik vanoggend mee begin. Romeine 8 is vir my die teenvoeter, nê. Dit is vir my die teenvoeter, dit is, Romeine 8 kom praat van, hier's 'n oplossing, hier's 'n stuk waarheid, nê, hier's 'n antwoord, as dit kom by my en jou soeke, nê, tot ware lewe, die lewe wat Christus vir ons in gedagte gehad het, en hierdie lewe en hierdie kwaliteit van geestelike lewe word my en jou realiteit wanneer ek en jy besluit om te lewe op God se terme. Nou jy sal vir my vra, maar wat is God se terme? Dis baie eenvoudig, dit word opgesom in een begrip, en dit is waaroor die hele Romeine 8 eintlik gaan. Hierdie een begrip is, hierdie terme van God is, dat ek en jy sal leef in die Gees. Dat ons nie meer in die vlees sal lewe, maar dat ons sal lewe, 'n lewe sal wandel deur die Gees. Dit is die teenvoeter, en dit is God se begeerte, en dit is God se terme, nê. Dat ek en jy uitgelewer sal wees, nê, nie aan onsself nie, maar aan die Heilige Gees, nê, dat ons nie meer sal staat maak op ons eie sondige natuur en ons eie pogings en ons eie wilskrag en ons eie begeertes nie, maar dat ons regtig net weer bewus sal wees van dit wat die Here in ons lewens kom doen het, en dit wat die Gees ook wil doen deur my en jou lewe, nê. Ek wil vir jou hierdie prentjie kom skets waarvan ek praat, hierdie prentjie van ware lewe, hierdie lewe in die Gees, en ek gaan uit Romeine 8 vanaf vers 12 tot 17 lees, en ek wil dit vir jou kom lees vanoggend vanuit die Message vertaling. Ek gaan nie verskriklik baie skrif aanhaal vandag nie. Ek wil meer kom fokus op die hart van hierdie woord, nê. En ek wil vanoggend vertrou dat soos ons besig is, dat die Gees ook in jou hart sal kom werk, en net die ware die essensie van hierdie woord net ook vir jou sal kom openbaar. Lees net gou saam met my. Ek lees hier die Message uit Romeine 8 vanaf vers 12 tot 17. Hy sê die volgende: So, don't you see that we don't owe this old to do it yourself life 1 red cent? There's nothing in it for us. I say nothing at all. The best thing to do is to give it a decent burial and get on with your new life. God's Spirit is beckoning us. There are things to do and there are places to go.
This resurrection life you received from God is not a timid, grave-tending life. It is an adventurous life. It is adventurously expectant, greeting God with a childlike, "What's next, Father?" God's Spirit touches our spirits and confirms who we really are. Yes, hierdie is die prentjie, ouens. Hierdie is die lewe in oorvloed. Hierdie is die kragtigde, die bekragtigde lewe. Hierdie is die lewe in die Gees. En daar is geen groter manier waarop ek en jy identifiseer met hierdie lewe en dit ook kom verklaar as deur die doop nie, nê. En dit is waaroor ek vanoggend so 'n bietjie met jou wil gesels. Ek praat met jou vandag volgens wat die Bybel beskou as sinoniem met Christendom, sinoniem met die gelowige, sinoniem met kind van Here wees, nê. En dit is die doop. Jy sal vir my sê, ja, waarvan praat ons nou vanoggend? Is dit klein doop, is dit groot doop? Nee. Ek praat nie oor een van daai vandag nie. Ek praat oor die doop van gelowiges, soos dit in die boek van Handelinge beskryf word, waar ons elke nou en dan sal lees, they came to faith and they were baptized. Hulle het tot geloof gekom en hulle is gedoop. Ons praat van die doop van gelowiges in die vroeë kerk. Ons praat vandag van die doop wat ons in die boek van Handelinge raak lees. En soos ek vanoggend met jou kom kuier, wil ek nie hê jy moet afskakel in jou gedagtes omdat jy voel, maar Jules, ek is reeds gedoop nie. Ek glo vandag in my hart dat ek praat met 'n gehoor van 3 moontlike opsies. Ek dink ek praat vandag met mense wat alreeds gedoop is en regtig die volle implikasie daarvan besef en vir jou wil ek vanoggend sê, weet jy, die maak van disippels is 'n bevel, dit is 'n opdrag van ons Here Jesus Christus en daarom is dit nie net die institusie van kerk se verantwoordelikheid om disippels te doop nie, maar dit is ook jou rol, dis jou persoonlike verantwoordelikheid as wedergebore kind, geesvervulde mens, kind van God. Dit is jou verantwoordelikheid om uit te gaan, disippels van mense te maak en hulle te doop. En daarom glo ek in my hart vandag dat hierdie kort stukkie woord ook met jou gaan praat om jou regtig te posisioneer en te bekragtig met dit waaroor die doop gaan, nê. Ek praat met 'n tweede gehoor vandag en dit is dalk mense wat ook gedoop is, maar eintlik nie werklik besef het waaroor dit gaan en wat dit behels en wat dit impliseer nie. Glo ek ook vanoggend dat hierdie woord jou gaan stig. En dan natuurlik praat ek met mense vandag wat nog nie op die plek is waar hulle deur die doop van gelowiges kom identifiseer het en publiek kom verklaar het die krag van die kruis in hulle lewe nie. So moenie afskakel nie. Ek glo daar's ietsie vir elkeen vandag en dat die Here ook met elkeen van ons gaan werk. Hierdie is so 'n belangrike gesprek, nê. Ek het begin deur 'n lewe in die Gees en toe het ek bietjie verder gegaan en ek het dit kom koppel aan die doop en daar is vir my sulke belangrike raakvlakke. Kom ek begin eerstens deur vir jou te sê, Jesus het nie deur die doop nog 'n ritueel in gedagte gehad nie. Kyk, vir Christus het dit gegaan oor ons harte. Dit het nie gegaan oor net nog 'n openbare publieke verklaring en nog 'n ritueel en nog iets wat ons moet kom doen nie. Inteendeel, Jesus is baie uitgesproke as dit kom by godsdienstigheid en rituele in die openbaar, nê. Hy sê in sy woord, as julle gaan bid, moenie in die publiek kom bid en laat almal sien julle kom bid en julle is godsdienstig en hy sê nee, gaan eerder na julle binnekamer toe en maak dit 'n saak tussen jou en God. Jesus het nie nog rituele gedagte gehad nie. So die vraag is, waarom dan die doop? Waarom was dit vir hom so belangrik gewees? Jy sien, vir hom het dit ook gegaan dat die doop van gelowiges iets in die publiek kom verklaar. Kyk, as jy jouself in die publiek gedoop het, het jy 'n groot kans gevat, selfs met jou lewe. 'n Mens het gelewe in 'n tyd van vervolging. Dit was nie baie 'n goeie idee gewees
om rond te hardloop met jou hand in die lug en sê ek het tot bekering gekom en ek volg Jesus Christus en dit is wat in my lewe gebeur en jy kon tereggestel geword het daarvoor. Dit is nie iets wat jy maklik in die publiek verklaar het nie, maar deur hierdie stap te neem en vir almal te kom demonstreer en te kom wys, ek is bereid om te getuig van dit wat die Here in my lewe gedoen het. Hierdie is meer as net 'n handeling, hierdie is 'n fisiese daad, maar dit het diep geestelike implikasies en ek kom getuig van dit wat in my lewe gebeur het. Hierdie is 'n daad van innerlike oortuiging en getuienis en verklaring en celebration en bewustheid van dit wat die Here in my lewe kom doen het. En dit is eerder wat Jesus in gedagte gehad het toe hy kom praat het oor maak disippels en doop hulle. Jesus het baie meer in gedagte gehad as 'n fisiese daad. Hy het hierdie innerlike oortuiging en die getuienis daarvan, hy het hierdie diep geestelike implikasies en die besluit wat ek en jy reeds in ons lewens gemaak het. Dit is wat agter alles vir hom was. So, gegee daai konteks, kom ons gaan dadelik na Markus 16 vers 16 toe, want hierdie is 'n vraagie vir my, die volgende vraag wat ek hoor baie mense vra, en as ons praat oor die belangrikheid van die doop, nê, en Markus 16 vers 16 sê die volgende, hy sê, wie tot geloof kom, okay, wie tot geloof gekom het, en gedoop is, sal gered word. Ek wil vir jou reguit kom sê vandag, dat jy nie daar moet stop nie, maar dat jy so 'n bietjie verder moet gaan, want dit is so maklik vir mense, en dit is waar al die emosies vandaan kom, dit is so maklik vir mense om te sê, maar ek het tot geloof gekom, maar ek is nie gedoop nie. Beteken dit ek is nie gered nie, en skielik begin daai emosies opkom, en dit is nie wat ek vandag vir jou sê nie. Ek wil sonder enige twyfel, sonder enige verwarring vir jou vanoggend kom sê, lees net so 'n bietjie verder in Markus 16 vers 16, hy sê, wie tot geloof gekom het, en gedoop is, sal gered word. Wie nie glo nie, sal veroordeel word. Dit is baie duidelik vanuit hierdie skrifgedeelte en ook ander wat ek nou met jou gaan deel, dat dit nie die doop is wat ons red nie, maar die feit dat ek en jy tot geloof gekom het. Die doop is net 'n uitdrukking van my verstaan en my absolute oortuiging van dit wat gebeur het die oomblik toe ek tot geloof kom. Daarom sal ek gered word. So dit is nie die doop wat my red nie, maar dit is die geloof in Jesus Christus as seun van God, as redder en my saligmaker, en dit wat by die kruis gebeur het, dis dit wat my red. As jy so 'n bietjie verder gaan kyk, jy weet, Efesiërs 2 vers 8 praat van uit genade, deur die geloof is ons gered. By faith, through grace, we have been saved. Kom jy agter die doop is glad nie in daai sinnetjie nie. So, selfs die misdadiger wat saam met Jesus aan die kruis gehang het, jy sal onthou, in daai laaste oomblikke voor die misdadiger gekruisig is, het hy uitgeroep en gesê, Here Jesus, mag ek saam met U vandag in die paradys wees, jy weet, en daar was nie vir hom tyd gewees om homself te laat doop nie. Maar daar was 'n oomblik gewees van openbaring en verligting, en hy het gereageer teenoor Jesus Christus vir wie hy was, en hy het tot geloof gekom, en Jesus het vir hom gesê, jy sal vandag saam met my in die paradys wees. Jy is gered, jou redding is vasgemaak, sonder dat die misdadiger gedoop is. So jy sal my saamstem, ek wil dit baie duidelik maak, jy sal saam met my stem, dis die geloof wat ons redding vasmaak, die doop is 'n verklaring van al daai goeters wat gebeur het. So jy sal nou sê, maar Jules, okay, as die doop dan nou nie my redding bewerk nie, as ek nou reeds tot geloof gekom het, waarom hamer julle so op die doop? Waarom moet ek myself laat doop? En ek wil vandag vir jou in een sin kom sê, die doop van gelowiges is 'n verklaring, dis 'n getuienis van dit wat die Heilige Gees in my lewe kom doen het, en dit wat hy nog steeds elke dag doen. Dit is wat die doop is. En ek wil bietjie by dit vandag kom stil staan, en ek wil vir jou die volgende paar punte net nog bietjie meer detail kom gee. So, die doop is eerstens, dit is 'n verklaring van my geloof
in Jesus Christus en dit is ook my reaksie, op sy uitnodiging, Met ander woorde, daar was 'n oomblik gewees. Kyk, vir van ons, was dit ons kan daai dag gaan uitwys, daai datum gaan uitwys ons. Dit is 'n oomblik in ons lewe, dis 'n dag en 'n datum en 'n tyd waarop ek en jy hierdie beleef het en wat ons tot geloof gekom het, waar ons wedergeboorte beleef het. Vir ander mense was dit nie regtig 'n spesifieke oomblik gewees nie, dit was meer 'n proses. Hulle kan nie presies sê wanneer dit gebeur nie, maar dit het gebeur. En ongeag of dit 'n oomblik was en of dit 'n proses was en of jy nie meer die dag en datum kan uitwys nie, daar het iets in my en jou lewe gebeur en die Heilige Gees was daar betrokke gewees sonder enige twyfel. Dit was nie 'n mensgemaakte oomblik nie, want as dit 'n mensgemaakte oomblik was, dan vra ek, hoekom het dit nie vroeër in my en jou lewe gebeur nie? Daar was 'n oomblik gewees wat die Heilige Gees verligting en openbaring in my en jou lewe gebring het. En ek en jy die waarheid gesien vir wat dit is, en ons het onsself gesien vir wie ons is, en ons het Jesus Christus gesien vir wie hy is. Daar was so 'n oomblik gewees, en die Heilige Gees is agter dit alles. 2 Tessalonisense 2:13 kom sê dit so mooi, sê dit is in daai oomblik wat hy ook vir my en jou afgesonder het, Hy het ons afgesonder, en volgens Efesiërs 1:13 het hy ons kom beseël as die eiendom van God. Nou verstaan jy, as Paulus sê, ons bloedlyn is nie meer Adam nie, ons het 'n nuwe bloedlyn, ons bloedlyn is nou Jesus Christus. Ons behoort nou aan hom, ons het die Godmerk, we are sons, we are no longer slaves. Dit het alles in 'n oomblik gebeur, en dit is die werk van die Heilige Gees. En ek wil vir jou as ouer vandag, en dit kom nou net by my op, vir jou as 'n moederlose ouer dalk wat vanoggend luister, wat dalk sit met tienerkinders en jy vertrou so vir waar hulle is in hulle geloof of afwesigheid van hulle geloof, Jy vertrou so vir hulle geestelike lewe en weet jy, ek praat van hierdie oomblik waar die Heilige Gees hierdie werk kom doen het, en ek en jy kom reageer het. Dit beteken nie dat hy net in daai oomblik die werk doen nie. Die Heilige Gees is so getrou, hy doen dalk al vir jare, hy doen al ons hele lewe lank daai werk van verligting en openbaring. Ek en jy het net nie gereageer nie. Maar die feit dat ek en jy nog nie gereageer het nie, beteken nie dat die Heilige Gees nie besig is nie. Daarom wil ek met jou as ouer vandag praat en vir jou sê, die Heilige Gees is besig in jou kind se lewe. Hy is so intentioneel, hy is so aspres, hy is so getrou, hy is so lief en ons moet net bid dat ons kind sal reageer. Want ons is so dankbaar vir die feit dat die Heilige Gees bonatuurlik werk sonder dat ons dit selfs agterkom. So moenie jy opgee nie, vertrou die Here, daar gaan 'n oomblik wees waar daai tienerkind ook kom reageer, of dalk is dit 'n ouer, of dalk is dit 'n suster of 'n broer. Ek wil vandag vir jou sê, dit is die werk van die Heilige Gees en hy is so getrou. So eerstens is die doop 'n verklaring dat daar iets wesenliks gebeur in my lewe en dit was die resultaat van die werk van die Heilige Gees, Die tweede ding wat die doop van praat is, die doop is 'n verklaring van my bekering. Dis 'n verklaring van my bekering. Het jy al jy sal saam met my stem, Het jy al agtergekom voor ons daai oomblik beleef het, voordat ons tot wedergeboorte gekom het, ons ou lewe, ons BC daar, het ons goed gedoen en ons het goed aangejaag en jy weet, ons het nie eens ons sonde agtergekom nie, ons het nie eens agtergekom, jy weet, dit wat ons doen is goddeloos en dit is nie die wil van die Here nie, ons het daai goed net misgeleef en misgekyk. Maar nou staan daai selfde goed soos 'n olifant, 'n wit olifant in die middel van my pad. Dat ek kan nie dit nie besef nie, dit is so opsigtelik in my lewe. Ek sien dit dadelik raak, Want daar het iets gebeur deur die werking van die Heilige Gees. In daai oomblik van bekering was hy betrokke gewees op so 'n manier dat ek nou kan die goed wat ek van tevore gemis het, sien ek so duidelik raak en ek kies om nie meer daar te identifiseer nie. Dit is net amazing die werk wat die Heilige Gees doen, jy weet, dat ek nou kan leef
nie as 'n sondebewuste sondaar, maar dat ek so bewus is van die verskil tussen wit en swart en van donker, jy weet, duisternis en lig. Ek ken dit. Die waarheid is aan my geopenbaar. Dit was die werk van die Heilige Gees, nê. Die doop is 'n verklaring dat ek tot bekering gekom het, nê. En het jy al daai prentjie, weer daai prentjie van die son wat sak in die berg en op die berg is daar 3 kruise geplant. Jy weet, ons ken daai prentjie, ons sien hom baie keer raak. Ek wil vandag vir jou gou vra. Daai middelste kruis, nê. Ons weet die 2 kruise aan die kant, links en regs, is die misdadigers wat saam met Jesus gekruisig is, nê. Daai middelste kruis. Wie se kruis was daai gewees? En van julle kan al sal ek vir my dadelik vandag sê, maar dit was Jesus se kruis gewees. Wie was daai kruis oorspronklik voor gewees? Jy sal saam met my onthou dat daai kruis was bedoel gewees vir Barabbas. Nee, op die laaste oomblik het Jesus gekies en gesê ek vat Barabbas se plek. Nee. So maar daai kruis was bedoel, daai teregstelling was bedoel vir Barabbas. En daar is 'n Barabbas in elkeen van ons lewens gewees, nê. Ek is 'n oortreder gewees, ek is 'n misdadiger gewees en so jy, nê, voor ons wedergeboorte. En die Heilige Gees kom help ons in daai oomblikke van bekering om te besef, maar ek identifiseer, ek assosieer met Barabbas. Barabbas is wie ek is wie Barabbas was. En Jesus het nie net sy plek gevat nie, maar hy het reggestel ook in my plek. En dit is die werk van die Heilige Gees, is dat ek en jy op 'n oomblik sal kom en sal daai goed raak sien, dat ek myself, my vervalle toestand, my verlorenheid in sonde, in die sondige toestand in my natuur, sal sien vir wat dit is, en dat ek tot bekering sal kom, en dit is die werk van die Heilige Gees. Maar die Heilige Gees se rol verander vir my. Sy rol voor ons bekering, voor ons wedergeboorte, was om vir die wêreld te kom oortuig van sonde, nê, is dat om ons te kom help bewus raak van ons sondige natuur. Maar sy rol het verander. Want nou dat ek en jy tot bekering gekom het, nê, is hy nie die een wat ons kom herinner en oortuig van sonde nie. Dit het gebeur voor ons bekering. Die Heilige Gees vandag in die lewe van 'n gelowige oortuig ons nie meer van sonde nie. Hy oortuig ons van geregtigheid. Ouens, hierdie is vir my so belangrik, nê. Baie van ons lewe nog met hierdie ding dat, weet, die Heilige Gees is hierdie stem in my lewe, hy is hierdie alarmpie in my kop. Elke keer as ek iets verkeerd doen, dan gaan die alarmpie af of die rooi liggie gaan af. Hy is die een wat my herinner van sonde. Nee, daar's nie een wat beter weet as die Heilige Gees dat sonde voorbetaal is, dat sonde mee gewerk is, dat sonde sy krag aan ons verloor het nie. Die Heilige Gees weet dit beter as enigiemand anders, en hy kom herinner my en jou nie aan sonde nie. Hy kom herinner my en jou aan ons geregtigheid, aan ons stand in Christus, aan ons nuwe ware identiteit. Dis wat die Heilige Gees nou doen, en dit is wat die doop verklaar. Die doop verklaar al hierdie goed, dit getuig van die werk, die volle werk van die Heilige Gees in my en jou lewe. Vir te lank het ons geleef, jy weet, onder 'n verstaan dat die Heilige Gees is die een wat ons dophou, hy is die een wat ons wil aankla, hy is die een wat ons wil beoordeel. Nee. Gaan lees Romeine 8 vers 1. Hy sê, daar is geen meer veroordeling vir die wat in Jesus Christus is nie. Die Heilige Gees veroordeel ons nie meer nie. Hy is die Gees van waarheid. Hy kom herinner ons aan ons nuwe geregtigheid en ons nuwe stand en ons nuwe posisie en ons nuwe identiteit. Ek en jy kla onsself dalk aan, maar hy kla ons nie meer aan nie. Te lank het ons geleef met 'n verwronge verstaan van die Heilige Gees se rol in ons lewe, nê, die oomblik toe ons tot wedergeboorte kom, maar ook nou die werk wat hy nog steeds in ons lewe doen elke dag. Dit was vir my seker die grootste openbaring toe ek Romeine 15 vers 30 lees. Hier kom praat Paulus van iets wat ons so maklik miskyk. Hy kom praat van die liefde van die Gees. As jy daar saam met iemand by die huis is, en jy is ingeskakel, stamp daai persoon so bietjie aan die skouer en sê vir hulle, die Heilige Gees is lief vir jou, man. Weet jy, ons sê so maklik vir mense, Jesus is lief vir jou. Ek wil vandag vir jou sê, die Heilige Gees is lief vir jou.
Hy's nie daar om jou meer in 'n hoek te druk en jou elke dag te laat skuldig voel en jou te kom veroordeel nie. Nee. Die Heilige Gees is sag. Die Heilige Gees is vriendelik. Die Heilige Gees is waarheid. Die Heilige Gees is lief vir jou. En laat dit ons vertrekpunt wees. Laat dit ons verwysingsraamwerk wees. En dit is wat die doop ook kom verklaar. Sodat ek en jy onsself kom vereenselwig het met daai waarheid, nee. Die Heilige Gees is ook 'n verklaring dat my ou mens begrawe is saam met Christus en dat my nuwe mens saam met Christus lewend geword het. Hoeveel keer hoor ek mense sê, hulle sê vir my, ek hoor hulle sê, ja, die doop is 'n simbool van Jesus wat gesterf het en Jesus wat opgestaan het. Nee, dis nie die hele waarheid nie. Dis nie wat die doop van praat nie. Die doop praat nie van dat Christus gesterf het nie. Die doop praat dat ek gesterf het in Christus. Die doop praat nie net van Christus wat lewend geword het nie. Die doop praat van die feit dat ek lewend geword het in Christus. En daar is 'n groot verskil, nê. Is die doop kom praat van my insluiting, nê, in 'n realiteit. Dat dit nie net Jesus is wat dood is en opgestaan het nie, maar dat dit ek is wat dood is en opgestaan het, nê. Dit is vir my so belangrik. Die doop kom praat nie net meer oor die feit dat ek identifiseer met dit wat met Jesus Christus gebeur het nie, maar dit kom praat ook oor die feit dat ek verenig is met dit wat met Jesus Christus gebeur het. Ek is verenig in sy dood en ek is verenig in sy opstanding en daai vereniging is weer eens die werk van die Heilige Gees. Dit is so spesiaal wat hy daar kom doen het, nê. Is toe Christus sterf, toe sterf ek en jy. En toe Christus lewend gemaak word, toe word ek en jy lewend. Dit is nie net 'n identifikasie nie, dit is 'n vereniging en dit is die werk van die Heilige Gees, nê. Romeine 8 vers 11 sê byvoorbeeld hierso dat dit die Heilige Gees is wat Jesus uit die dood uit opgewek het, nê. Net so het die Heilige Gees my en jou ook lewend gemaak, nê. Die ou mens het gesterf. Die nuwe mens het opgestaan. Hierdie is so belangrik om te luister na die woorde wat ek vandag gebruik, nê. Dis nie die ou mens wat lewend geword het nie. Die ou mens is finish en klaar. Hy het gesterf. Hy's oor en verby. Hy's dood. Die ou mens kan nooit weer lewendig word nie. Dis die nuwe mens wat opgewek is in Jesus Christus. En dit is die werk, my vriend, ook van die Heilige Gees, nê. Ek en jy saam met hom tereggestel, sê Romeine 8 vanaf vers 11 en aan. Hy sê ek en jy het saam met hom gesterf. Ons is nou dood vir die vlees en die sondige natuur. Ons is dood vir sonde, sonde het nie meer hou vas op ons lewe nie. Ons is lewend gemaak om lewendig te wees in Christus en alles wat dit impliseer. En nou maak ek 'n publieke verklaring dat ek is 'n geesvervulde mens, ek is 'n nuwe mens wat kies om te leef in hierdie nuwe lewe waartoe ek geroep is deur die Heilige Gees. Laastens ook wil ek vir jou sê, die doop is ook 'n verklaring van my gehoorsaamheid, my toewyding en my liefde aan Jesus Christus. Kyk, die doop maak nie my 'n gelowige nie, nê. Ek laat myself doop omdat ek glo, omdat ek 'n gelowige is, nê. Matteus 28 vers 19 sê Jesus, hy sê, dis sy laaste woorde terloops, hy sê, gaan heen, gaan maak disippels van alle nasies en doop hulle. Kom jy agter, nê, dat die doop is sinoniem, hy word nie verwyder nie, dis nie twee begrippe nie, dis een begrip in 'n bevel wat Jesus gee. Die doop is sinoniem met disipel, die doop is sinoniem met Christen, die doop is sinoniem met gelowige, die doop is sinoniem met kind en seun en dogter van God. Dis nie aparte begrippe nie, nê. Die vraag is, as Matteus 28 vers 19 sê, disippels en doop, dan is my vraag vandag, as ons dan kies om ons nie te laat doop nie, kan ons regtig sê dat ons ware disippels is van Jesus? En ek sê dit nie vandag om jou skuldig te laat voel nie. Ek vra die vraag,
gebaseer op dit wat in hierdie skrifgedeelte staan, hè. Maak disippels en doop hulle. Nie maak disippels of doop hulle. Maak disippels en besluit of hulle gedoop. Disippelskap en doop van gelowiges, sinoniem, dis aan mekaar verbind. Johannes 8 vers 31 sê, ware disippels is hulle wat in my woord bly en my leringe aangehoorsaam is, nê. En daarom wil ek nie kom doekies omdraai vandag nie. Ek wil reguit die waarheid na jou hart toe kom bedien, ook soos dit in die woord staan. Johannes 14 vers 15 sê, as julle my liefhet, nê, bewaar my gebooie. En jy sal saam met my stem dat Matteus 28 vers 19 is die groot gebod. Dis die groot opdrag, nê. Dis die groot bevel wat Jesus in sy laaste woorde ook aan sy disippels gegee het. En daarvan is die doop ook 'n verklaring. So ek kom land hom vanoggend hier en ek kom sê vir jou, die doop is 'n getuienis uit my eie hart uit. Dis 'n verklaring van my eie persoonlike oortuiging dat die Heilige Gees iets en so baie in my lewe kom doen het. Dit verklaar my geloof in Jesus Christus, dit verklaar my reaksie op die openbaring en die verligting, dit verklaar my oomblik van bekering en erkenning van wie ek was as 'n verlore mens en wie ek nou is. Die doop kom verklaar dat ek saam met Christus gesterf het, dat my ou mens mee afgehandel is. Dit verklaar dat ek in 'n nuwe lewe saam met Christus opgestaan het. Dis 'n verklaring van my hoë gehoorsaamheid, my toewyding en my liefde aan Jesus Christus. Ek sluit af vandag met dieselfde roep, dieselfde vraag wat Petrus gehad het. Hy's daar saam met 'n klomp mense wat reeds tot geloof gekom het. Meer as net tot geloof gekom het, is die Heilige Gees uitgestort oor hulle en hierdie mense praat nou al in tale. En selfs was al daai nie vir Petrus genoeg rede om nie die volgende vraag te vra. En hy sê vir hulle, wat verhinder julle om gedoop te word? Nou dat julle tot geloof gekom het, nou dat julle die Gees oor julle uitgestort is, nou dat julle in tale al praat, wat verhinder julle om die volgende tree te neem en gedoop te word? Weet jy, die krag van die doop is nie opgesluit in die daad van die doop nie, maar dit is opgesluit in die gehoorsaamheid om gedoop te word. En ek glo in my hele hart dat in daai oomblik van gehoorsaamheid, there is a spirit release, daar is 'n bewustheid van dit wat die Heilige Gees kom doen het in my en jou lewe. Die doop is soos 'n trouring, nê. Kom ek gebruik gou hierdie voorbeeld ter afsluiting. Kom ons sê byvoorbeeld ek is nog nie getroud nie. Maar die feit dat ek 'n trouring om my vingers sit, maak nie dat ek nou skielik getroud is nie, nê. Net so, die doop maak my nie 'n gelowige nie. Kom ons kom draai hom om. Kom ons sê byvoorbeeld ek is nie getroud nie. Of kom ons sê ek is getroud althans. En ek sit die dag nie my trouring aan nie. Maak dit dat ek nie meer getroud is nie. Nee, glad nie. Ons weet dit, nê. So, al is ek nie gedoop nie, dit verander nie die feit dat ek gered is, dat my sonde vergewe is, dat my sonde voorbetaal is nie, nee, dit verander nie daai realiteit nie. Maar kom ek sê ek is werklik getroud, en ek is mal verlief en lief vir my vrou, en ek vertrou haar met my volle lewe, en ek wil met groot toewyding leef saam met haar, nee, en tot haar. En ek dra my trouring, as 'n bewys daarvan. Ek wil vir julle wêreld wys, jy weet, ek is lief vir my vrou, ek is getroud, ek celebrate dit. Dit getuig van hoe ek oor haar voel en hoe verbind ek met haar is. Hoe amazing is dit? En dit is hoe die doop werk. As al hierdie goed dan in jou lewe gebeur het en jy erken dit en jy celebrate dit, waarom sal jy nie jou trouring wil dra nie? Waarom sal jy jouself nie wil laat doop nie? Nou verstaan ons as Petrus vra, wat verhinder julle? Wat se rede of wat se mens kan in julle pad staan wat julle verhinder om nie gedoop te word nie? Ek dink so aan daai storie van die heilige van die verlore seun, nê. Die verlore seun, toe hy weer gerekonsilieer word en versoen word met sy pa, nê. En sy pa op en af spring oor blydskap en hy omhels sy seun. Wat is die eerste ding wat hy gedoen het? Hy het 'n ring aan sy seun se vinger gesit.
Waarom sal ons kies om nie ons trouring te dra nie? Die feit dat ons verenig is en versoen is met Christus en in hierdie nuwe lewe geroep is. En hierdie trouring, of hierdie ring althans wat aan die seun, die verlore seun, toe hy weer gevind is en hy is versoen met sy pa, die ring wat aan sy vinger gesit is, praat van sy nuwe autoriteit, sy identiteit, sy seunskap, nee, dis 'n publieke verklaring. Is dit dan nie so dat die Heilige Gees my en jou ook bekragtig het tot hierdie nuwe lewe nie? Daarom, kom ons dra ons trouring. Kom ons getuig van die werk van die Gees in ons lewe. Kom ons laat onsself in die publiek doop. En ons verklaar al daai goed. Volgende Sondag doop ons tydens die tweede oggenddiens, die 10uur diens. En ek wil vir jou kom aanmoedig dat in hierdie week wat kom ook, jy sal toelaat dat die Gees steeds met jou kom werk. Ek wil vir jou kom bid. Vader, baie dankie vir die liefde van die Heilige Gees, die geskenk van die Heilige Gees in ons lewe. Baie dankie vir alles en soveel meer wat hy kom doen het, en mag elkeen van ons die volle implikasie van dit besef. Mag dit ons net kom oorweldig met vreugde en met waardering, en mag ons nooit ophou om dit net te vier nie. Here, ek bid vandag vir mense wat dalk verward is, of wat dalk met vrees gevul is, as dit kom by iets soos die doop. En ek kom bid, Here, dat die waarheid en die volle implikasie van die doop, hulle net sal kom oorweldig, en hierdie leuns en hierdie vrees sal kom oorskryf in hulle lewens. Dankie vir die Gees van waarheid, wat ons ook help om gehoorsaam te wees. En vandag kom verklaar ons seunskap en ons kindskap, ons insluiting, ons kom verklaar die nuwe lewe, die ware kwaliteit van lewe wat die Gees vir ons ook voorberei het. En ons verklaar ook dat ons ten volle daarin wil stap en daarin wil lewe, 'n lewe in die Gees. Dankie daarvoor. Amen. Suddenly articulate, with 1,000 tongues to lift one cry. Then from north to south and east to west, we'd hear Christ be magnified. We're the old earth echoing His eminence. His name would burst from sea and sky, from rivers to the mountain tops. We'd hear Christ be magnified. Oh, Christ be magnified, let His praise arise. Christ be magnified in me. Oh, Christ be magnified from the altar of my life. Christ be magnified in me. When every creature finds its inmost melody, and every human heart its native cry, oh, then in one enraptured hymn of praise we'll sing Christ be magnified, oh, be lifted high. Oh, Christ
magnified. Let his praise arise. Christ be magnified in me. Oh, Christ be magnified from the altar of my life. Christ be magnified in me. I won't bow to idols, I'll stand strong and worship you. And if it puts me in the fire, I'll rejoice 'cause you're there too. I won't be formed by feelings, I hold fast to what is true. If the cross brings transformation, then I'll be crucified with you. 'Cause death is just the doorway into resurrection life. If I join you in your sufferings, then I'll join you when you rise. And when you return in glory with all the angels and the saints, my heart will still be singing and my song will be the same. Oh, Christ be magnified. Let his praise arise. Christ be magnified in me. Oh, Christ be magnified from the altar of my life. Christ be magnified in me. Oh, Christ be magnified. Let his praise arise. Christ be magnified in me. Oh, Christ be magnified from the altar of my life. Christ be magnified in me. Dit is verseker die waarheid dat ons Jesus Christus soos 'n banier wil sien hang oor ons as individue, oor ons gemeente, oor ons stad, oor ons wêreld. En ek wil net gou 'n paar minute vat om jou te vertel van nog 1 of 2 groot geleenthede waar ons dit gaan doen. So Sondag 2 Mei tydens ons 2 aanddienste gaan ons aan die buitekant van ons gebou, met ander woorde hier buite op die gras, stoele uitpak en ons gaan 'n aanbiddingsbelewenis hê in die oop lig. Dis met ander woorde komende Sondag aand by albei ons aanddienste. Dis so 'n wonderlike geleentheid om die Here so te beleef. Bring jou vriende saam en kom ons hê 'n lekker aanbiddingsbelewenis. En dan die naweek daarna is Moedersdag en ons sê vir almal, bring jou mamma, ons gaan 'n spesiale bederf hê by Moedersdag. Maar ook die Saterdag doen ons baie moeite met enkel mammas. So jy moet registreer as jy 'n enkel mamma is, of as jy 'n vriendin wil registreer, en dan gaan hulle hier inry en ons gaan 'n paar minute saam met hulle sit en vir hulle bid, vir hulle 'n geskenkie gee en dan gaan ons hulle weer stuur. Nou jy kan deelneem deur by te dra tot vouchers wat ons in die geskenkie sit, of jy kan ons laat weet en deel van die spannetjie word wat hulle gaan bedien en vir hulle gaan bid dan die Saterdagoggend voor Moedersdag. Nou soos wat ons elke week sê, daar's verskillende maniere wat jy finansiëel betrokke kan wees in ons gemeente. Ons vra nie mense vir geld nie, ons vra mense om deur geloof te saai in God se koninkryk soos hy dit deur Doxa Deo vestig. En ons prys die Here vir sy genade en sy goedheid en sy voorsiening vir jou en jou huis en ook vir ons geestelike huis wat dan nou Doxa Deo Brooklyn is. So neem gerus ook so deel en kyk 'n bietjie na nog 'n bietjie van die familienuus van dit wat gebeur in ons gemeente. Mag die Here se genade oor jou wees en sy heerlikheid vir die res van hierdie week. Die kosprojek by die Life Center lê vir ons na in die hart, waar ons behoeftige gesinne help in ons gemeente met kos elke maand. Ons help ook mense wat van die straat afkom in ons gemeenskap met kospakkies. Daar's 2 maniere waar jy kan bydra. Die een manier is om so 'n emmer hier by die gemeente te kom haal en jy kan dit vir ons volmaak met kos en vir ons terugbring hiernatoe.
Die ander manier is ook om Kos Online te gebruik om daar 'n donasie te maak en waar ons dan daai geld sal gebruik om die mense in ons gemeente te help. Jy kan ook die QR-code wat nou op die skerm wys gebruik om jou direk te vat na daai skakel toe. Die Bybel is propvol stories van normale vroue soos ek en jy, wat God se stem gehoor het en die wêreld op sy kop gekeer het. Nou mense vra vrae soos, maar praat God vandag nog? En as hy doen, het hy iets te sê oor my, oor die mense rondom my, oor die industrie waarin ek werk. Nou ons gaan die volgende 4 weke in die maand van Mei spandeer om by al ons Cherish geleenthede te gesels oor die stem van die Here en hoe om dit te aktiveer in jou lewe. So jy kan nie hierdie een mis nie, ons is uit ons vel uit opgewonde. Ek sien jou daar. Ons is besig met die reeks Glory of the Holy Spirit. En ons het goed gedink om die 2 Mei 'n buitelug worship te doen. Ek wil jou uitnooi, vir jou en jou familie en sommer vriende ook, om saam met ons hierdie geleentheid by te woon. Sien jou hier. Betrokkenheid en ware vriendskap het hier vir my begin. By Brooklyn is ek gehelp om my purpose te ontdek. Ek het ontdek dat hierdie nie net 'n kerk is nie, maar 'n plek waar ek op verskillende platforms myself kan uitleef. So, as jy nuut is in ons gemeente, kan jy nie die volgende nuwe mense aand misloop nie. Sien jou daar. Op 13 Mei vier ons saam Hemelvaart en vir hierdie spesiale geleentheid berei ons kunste en aanbiddingspan vir jou 'n aand van gebed en aanbidding voor rondom die Here se oorvloed en ons hoop in Hom. Sugar and spice and all that is fearless and nice. Ja, dit is waarvan Enkel Mamas gemaak is. 8 Mei 2021 is vir ons 'n baie belangrike dag. Op hierdie dag wil ons elke enkel mamma bederf en eer. So as jy 'n enkel mamma is of een ken, wil ons jou vra om jouself of haar so gou as moontlik te registreer. Ons is besig met baie spesiale bederf voorbereidings. Hierdie spesiale dag is slegs moontlik deur borgers en donateurs. Kontak asseblief vir Cherie Stander indien jy iets vir hierdie dag kan bydra. Groot en klein maak 'n groot verskil.